So 'n paar jaar gelede het ek profetiese woord gekry. En dit was met meer as een geleentheid. Dat die Here my graag wil gebruik as 'n intercessor en om vir mense te bid. En toe ek dit hoor, toe dink ek myself, oh my. Ek het nou nie regtig gedink dit is wat ek nou sal moet doen nie. Want my hele idee rondom 'n intercessor of iemand wat voorbidding doen vir ander mense was, jy sit in jou kamer, excluded alleen, en jy bid vir 'n paar ure lank. En vir my was dit soos, oh my word, hoe gaan ek vir 'n paar ure lank oor iets bid, en dan is ek nog alleen ook. Dit gaan weer eens teen my temperament. Plus, ek het iets opwindends nodig. Hoe gaan ek vir 3 ure lank oor een spesifieke ding dit bid, of vir een spesifieke persoon bid? En dit is hoekom 'n mens nie moet assume nie. Want ek het, nadat ek gister wegry by ons Mama Themba projek, en waar ons van die maas gaan bederf het en voorgebid het by 'n hospitaal hier in Somersuidwes, het ek besef dat ek al klaar die laaste ruk daarmee besig is en dat die Here my gebruik sonder dat ek dit reg begin besef het. En hoe ek dit besef het, is dat gister was die eerste van 'n paar keer dat iemand in ons groep, want ons is so 'n groep van 4 vroue wat na die hospitaal toe gaan, as volunteers. En waar hulle vir my kom vra dat ek asseblief sal bid vir die ma, wat nou net haar babietjie verloor het. Niemand sien regtig kans nie, of ja. Of vir 'n ma, wat haar kind gister wou opgee, of besig is met die proses om haar kind te laat aanneem. En die ander ma was 'n ma wat haar babietjie is nou net gebore en sy is in 'n hospitaal in Tygerberg en die mamma is hierso. En as gevolg van mediese redes, kan hulle nou dadelik by mekaar wees nie. En sy kan nie wag om haar babietjie te sien nie. En veral met die twee wat, die een wat haar babietjie reeds verloor het, sowel as die mamma wat haar babietjie gaan laat aanneem, of wil laat aanneem, het ek voor gaan bid, omdat hulle gevra het ek moet. En terwyl ek bid, het daar soveel awesome dinge gebeur. Ek probeer regtig my vlogs kort hou, so ek kan nie in detail ingaan nie. Ek gaan net daar sê, daar het soveel awesome dinge gebeur tydens daai gebed, wat ek vir hulle gebid het. En ek het net besef dat, sonder dat ek enigiets sê, kom mense na my toe en sê, Chrisanda, sal jy asseblief vir hierdie ma bid, of vir hierdie persoon bid? Ons sien nou die Afrikaans nie, of ons voel jy is die regte persoon. En daai is net weer eens so 'n awesome getuienis van hoe ons baie keer woord kry by die Here, en waar hy 'n doel het, of ons op 'n manier wil gebruik, en ons kom verras met hoe hy dit alles in mooi in plek sit. Want vandag sien ek dit as 'n voorreg om vir mense te bid. En as ek kyk hoe ek in die laaste paar jaar vir vriende en vir ouers wyd en suid aanmoedig om te bid vir hulle kinders, die man of vrou wat eendag met hulle kinders gaan trou, die werk wat hulle eendag gaan hê, die beroep, hoe God hulle wil gebruik, vir hulle lewensmaat, wat hulle eendag gaan kies, vir hulle eggenoot, dan besef ek dat daai burning desire of prayer, hoe die Here dit stil so in my kom wakker maak het. En op 'n dag, toe ek rustig terugry, na 'n baie emosionele oggend by die hospitaal, besef, die Here is actually besig om my te gebruik, sonder dat ek dit eers regtig besef het.